Goeiemôre vriende. Dit is vandag Maandag die 15 Mei 2023. Mag dit regtig vir julle 'n wonderlike week wees. Miskien het uh, vir die, vir ons mense in ons gemeente is sommer vir julle almal. Dit is nou eers komende Donderdag is dit Hemelvaartsdiens en ons kom 8:00 die oggend um, by ons by mekaar. Ek het juis vir julle gesê dat ons wil graag 'n statement maak. Ehm um, kom laat vir die werk op hierdie spesifieke dag dat mense vir jou vra kom kom hier laat en sê dan jy het die Hemelvaartdiens bygewoon. Dis vandag Hemelvaart. Gee vir ons 'n getuienis geleentheid waar ons kan getuig 'n liewe vriend wat hy ou baie min kry. Dit is hoekom ek juis sê maak maak 'n statement by die werk. So dis Hemelvaartdiens. Dis ook die begin van die as jy dan jare terugdink aan die Pinksterdienste wat ons gehad het, 10 dae lank Pinksterdienste hier en ek wil moet eerlik vir julle sê ek weet nie hoe predikant dit gehou het op 10 dae agter mekaar dienste en, nie. Vriende, ek bedoel as ek twee of drie agter mekaar moet onthou, dan is, is ek in my in my ouma nê. So ek weet nie die dis 'n bietjie ander klas ou daai tyd op 10 sulke dienste agter mekaar en ek weet my pa het dit wels gedoen en luiwyse alleen, ou, dis nie asof daar twee predikante was nie. Kan dit nog doen as dit twee predikante is? maar ek was alleen gewees net 'n baie keer gedoen so ek word ouer ek raak meer respek kry um, ek net ehm ek kry ek maar net vir hom ook. Ek wil jou ook uitnooi na die Pinksterdienste toe so van die 22ste tot en met die 26ste Maandag tot Vrydag 9 uur, ag ons uh, 1900 uur die aand so 7 uur die aand uh, baie welkom. Uh dit is sodat uh, dat ons onsself die presbiteriane baptiste Anglikaane, metodiste en rooms-katolieke kerk sames. Ons doen dit omtrent al dink ek vir 21 22 jaar. Uh vriende wat ons so sames, dit is altyd 'n belewenis, 'n belewenis om op kerke saam te wees. Ek nooi julle uit. Die tema vir hierdie jaar is die ek is tekste uh ehm um, uh, van ehm um, van Jesus, né? Nee, ek ek is die weg en die waarheid en die lewe. Ek is die lig en swa so so ek nooi julle uit na hierdie Pinkster uh van ons van die 22ste Mei tot en met die 26ste. Here is so aan die begin van 'n week met al sy uitdagings. Here met al die besluite wat ons moet neem hierdie week. Kom ons en ons kom plaas hierdie week voor u voete neer. Here as u kinders, kom vra ons vir u vir wysheid vir insig, vir fyn aanvoeling ons in die boek Spreuke. Here en as in ons jouself met ons spreuke is ons so bewus van wysheid en insig. Kom vra ons vir die verwysheid en insig, takt, fyn aanvoeling hoe ons hierdie week Here moet bestuur. Hoe ons hierdie week na mense moet luister, hoe ons hierdie week met mense moet omgaan. Watter besluite en watter gesindheid moet ons neem en watter nie. Here o Heilige Gees, help U vir ons daarmee. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede in oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vriende, dan is ons in uh nog uh, hierso in uh, Spreuke 15 En soos ek gesê het, ek probeer so mee te pas die onderwerpe by mekaar. Dit is baie keer wyd uiteenlopende ehm um, kenmerke of ofe of onderwerpe wat ek so probeer by mekaar sit. Ehm um, so ek wil vandag 'n bietjie praat vriende oor ehm um, sommer oor, oor oor hoe praat jy met mense nê? Hoe praat jy met mense? Uh ehm um, hoe antwoord jy mense? En so, ek dit is dit is dit is om nou maar die minste te sê. Dit is hier so 'n paar onderwerpe wat ek so bietjie by probeer by, by by mekaar probeer by mekaar probeer het. So vers 23 staan daar 'n mens vind vreugde daarin as hy die antwoord wet het. Wat is beter as die regte woord op die regte tyd? 'n Mens vind vreugde daarin as hy die antwoord het. Wat het dan dan kwalifiseer hy hom? Wat is beter as die regte woord op die regte tyd. Nou vriende, dit is dis nou wysheid op sy beste. Om die regte woord op die regte tyd te gee. Uh, vriende, as niks slegter as om die verkeerde op die regte tyd te gee nie of om die verkeerde woord op die verkeerde tyd te gee nie. Uh, um uh, daarom is dit sodat ek en jy vir God moet wysheid vra wanneer ons in onderhoude ingaan wanneer ons met mense praat, wanneer ons met ons bestuurspan praat, jy's baie keer 'n vriende, wanneer ek en jy met iemand praat uh, wat jy e bittie moet aanspreek. Iemand van uit mag om daai persoon aanspreek. Wat is die regte woord op die regte tyd vir daai persoon? Is dit nou 'n uh, tyd om daardie persoon, uh, liewe vriende, uh moet um, by een vriend gesê om um, om um, te uh um, Ehm ag goeie meneer dit so dit was so 'n mooi ding wat ek, ek gesien. You to educate him or to prosecute him, né? Ga jy hom gaan jy hom gaan jy opvoed met jou antwoord of gaan jy hom ga prosecute, gaan jy hom baie lekker te regwys om tree, né? En dit met ons wysheid voor nodig. Ehm um, as jy die as jy die antwoord het, jy 'n regte woord op die regte tyd. Dit is 'n wonderlike ding. Dis 'n wonderlike ding wanneer jy in 'n vergadering sit of wanneer jy in 'n gesprek sit met 'n moeilike situasie en daar kom 'n persoon en hy kom sê die regte woord op die regte tyd. Hy kry insig en met groot wysheid en empatie kom praat hy en hy sê die regte woord op die regte tyd. So asof almal net 'n vrede kry, né? Daar die vrede weer eens, daai regte woord op die regte tyd. Jy wat daar in die besigheid staan op hierdie stadium. Jy wat daar by Pick n Pay werk, daar 'n veiligheidsoffisier is, daar 'n um ingenieur is, daar iemand is uh, wat wat dat die admin kyk van 'n spesifieke plek. Jy wat daarso is wat selfs um as uh, wat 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 die wat die wat die plekke skoon maak. Ek het altyd soveel respek vir mense wat plekke skoon maak, vriende, want as dit nie vir hulle was nie, dan was die plekke vuil, né? So dit is dit is altyd om die regte woord op die regte tyd vir 'n persoon te sê. En jy weet vriende, kom ons vat nou my voorbeeld iemand wat die vloere skoon maak van watse die plek nou ook al. Baie keer kom mense by daai persoon verbystap en daai persoon self dink miskien, ag, oh, dit is maar sommer 'n eenvoudige werkie wat ek maar vriende, wanneer jy so 'n bietjie tyd maak en jy by daai persoon gaan staan, want baietyd dink hulle so, baietyd loop mense sommer net by hulle verby sonder om na hulle te kyk jy is, net asof hulle nie bestaan nie. En jy gaan sê vir daai persoon, ek wil net vir jou sê baie dankie dat jy met soveel toewyding hierdie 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 vloer is goetmaak. Vir die mense wat in toilette die toilette skoop maak. Ek bedoel, dit is 'n dit is 'n nederige werk. Om daar vir iemand te sê, hoor jy so dankie vir dit wat jy vir wat jy doen. Ons waardeer dit. Nie net so net verbygaan dankie sê nie, gaan gaan stil staan by die by, by die persoon. Die, hierdie is vir my dat dit is vir my in daai kategorie om die regte woord op die regte tyd te sê. Om daar by jou sekretaresse by te verby te stap wat so 'n enorme werk doen want die, ek dink ons sekretaresse in hierdie lewe niemand is sonder hulle nie. Hulle doen 'n absolute astronomiese werk. Om gereeld by jou sekretaresse te gaan stil te, te, te gaan stil staan en vat sê hoorie, ek wil net veel sê. Dankie vir jou toegewyde werk dankie daarvoor. Nou natuurlik, eh vriende julle dan jy betaal na Pinats ook op die ou in die G5000 of R6000 of R7000 'n maand hier sê dit elke keer net om weg te kom om haar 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 ehm um, regverdige er salaris dat jy in dit werkie so die G ja, is regverdige salaris en dan gaan jy en dan praat jy met haar nê en dan sê jy vir hoe jaar waardeur. Ehm um, ek ek dink ons kan dit met ons sektaresses doen. Ek dink liewe vriende, wanneer ons in hospitale watter aard ook al is, gaan maak gaan maak 'n punt daarvan om by die systerstasie of hystasie stil te staan waar waar wat die mense wat die susters is en die en die, en die en die en die staf is, die verpleegsters is, dan sê jy dankie. Jy dan sê dankie. Dit is baie keer wanneer daai persone sukkel met die ure wat hulle werk, dat hulle dink ag, ons is ons is sommer net hier. Dat jy miskien ingaan op die regte tyd, die regte regte woordjie nê moet dit nooit onderskat nie dan gaan ons hierso na vers 26 toe waar hy sê aangename woorde is vir die vir die Here aanneemlik nê ne? aangename woorde is vir die Here uh, belang as hulle uh, uh, um um is vir die Here aanneemlik en dit is 'n sleutel by aanliewe vir hom die regte woord op die regte tyd te gee 'n mens voel vreugde daaraan as hy die antwoord het wat is beter as eintlik twee godes wat wat is beter as hy die regte woord op die regte tyd het hè Aangename woorde is vir hom aanneemlik wanneer ek en jy 'n liewe vriende op die, op die regte woord uh gebruik op die regte tyd. Dit is ons aangename woorde wat ons gebruik in mense se lewens en inspreek in, in mense se lewens. Ehm um, aangename woorde is vir die Here is dit vir die Here ehm um, aanneemlik. Ehm um, en dan miskien nog uh, ek dink net gou hierdie een ook vat want ek kan nou nie nog 'n dag naby stil staan nie en regverdig 'n mens dink voor hy antwoord net so jy om altyd die aangename woorde wat jy gebruik word vir die Here aanneemlik is wat wat is beter as die regte woord op die regte tyd en regverdig 'n mens dink voor hy antwoord om ook wanneer jy antwoord ook wanneer jy kwaad is en jy iemand antwoord om mooi te dink wat gaan jy nou sê op watter manier gaan jy dit nou vir die persoon sê Hy gee dit kwaad vir die persoon sê of die lekker diep asemhaal <coughs> vir die persoon sê hoor hier. Ek wil net weer gehoor, wat het jy gesê? En dan baie mooi te dink. As Chris Christo hulle kus ons kan ook net sê altyd 'n interessante ding. Hy sê stop, think, act. Stop, think, ek want meeste van die tyd stop ons nie, ons think nie, ons act nie, nê? Nee. En dis wanneer alles te mekaar hardloop en ons skroewe en alles afval. Stop Think, act. Stop, think, act. Regverdige mens dink voor hy antwoord. Regverdige mens, wanneer hy wanneer iemand vir hom iets gesê het wat nie reg is nie, liewe vriende, herinner hy hom daarvan dat aangename woorde vir die Here aanneemlik is. Herinner hy of sy hom daaraan dat die regte woord op die regte tyd goud werd is. Mag die Here ons inderdaad daarmee help. Vrienden, mag daar vir jou mag jy inderdaad bewus wees van God se liefde, Jesus se genade en die Heilige Gees se teenwoordigheid ook in hierdie week. Mag die Here jou wysheid gee om die regte woorde op die regte tyd aangename woorde te gebruik. Amen.